Môre almal, ons sit weer lekker hier in die huis en snoesig toe en dis hier's weer 'n lekker koue frontjie wat van die Kaapse kant af inbeweeg. Maar vanoggend gaan ons warm word met 'n stukkie woord. En hierdie woord is so besonders vanoggend dat ons hom al soveel kere gehoor het, maar ons het nog nie regtig waar in diepte verstaan wat hierdie versie wat hierdie versie voor bestaan nie. Ons lees vandag uit Proverbs 15:17. Nou vir die Afrikaners is dit Spreuke 15 vers 17. Hy sê, better is a dinner of herbs where love is than a fatted calf with hatred. Nou, party van die Engelse Bybel sê, better a dinner of vegetables where love is than a fatted calf with hatred. Nou, net om 'n bietjie in te gaan, vegetables are viewed in the typical dinner of the poor. Nou, in die ou tyd was dit basies van die arme mense gewees wat vegetables geëet het. Hulle kon nie vleis bekostig nie, en as daar vleis was, was dit vir een of ander baie groot occasion wat dit 'n kalf geslag is of vir 'n sacrifice. Nou, hoe sien jy as 'n gelowige hierdie vers en hoe sien die wêreldse wyse mense dit? Nou, die Here is met die wat waarlik glo. Sonder die geskarrel en worries en die temptations van elke dag van hierdie wicked world of ours. Nou, ons kan 'n bietjie ingaan en ons kan gesels oor die woord liefde, love. Love is true friendship and kindness between these that eat together. Nou, baie van julle het nou nog nie regtig waar 'n maal gehad waar daar nou 'n paar knolle was nie. Nou, as jy nou regtig waar by 'n familieete kom, daar is altyd 'n ouetjie wat nou bietjie, jy weet, dwars draai in die hele gesprek en dan sit hulle 10 baar daar, of is 'n tannie wat gewoonlik daar sit en goed. En as jy nou mooi kan onthou, maak dit die ete heeltemal onaangenaam. As jy vat en goed, wanneer daar jy om 'n tafel sit waar daar liefde is en 'n gelag is en is daar vrede met daai maal en is daai maal verskriklik lekker. Maar wanneer daar haat in 'n maaltyd inkom, dan is dit glad nie 'n lekker ete nie. Jy weet, jou kos is nie baie lekker nie. Jy eet net om klaar te eet en goed om uit daai conversation basies uit te kom. Baie lekkerder om in vrede te eet. Nou kom King Solomon was 'n baie wyse man. En hy het baie wyse priorities het hy vir ons in die woord gegee wat deur die Heilige Gees gelei is in daai tyd om te skryf. En vir ons kan vat wat hy hier sê nie net met 'n knippie sout nie. Ons kan maar vat wat hy sê. Maar dan gaan julle ook vir my sê, ja, maar wat weet koning Salomo van swaar kry en 'n lekker ete met min, want hy was iemand wat rykdom gehad het. Nou, dis presies dit. Wanneer iemand wat met daai status en rykdom vir jou sê, weet jy wat nie, toe ek niks gehad het nie, was daai maaltye beter vir my gewees, want daar was liefde. Want met vandag se skarrels en met worries en al die goedjies wat aangaan, is dit moeilik om te besef, maar ons het net eintlik liefde tussen mekaar nodig. Ek sê altyd vir my man, en ek staan regtig voor by dit. Ek sê, weet jy wat nie, ek kan alles verloor, want weet jy wat nie, dit is nie die materiale goed wat 'n huis maak nie. 'n Huis maak God, my kinders en jy. Ofwel, nou net omgedraai, God, hy en my kinders. En dit is 'n huis. Die huis is wanneer ons die Here leef en hy binnekant ons leef. Dit is wanneer ons vrede in onsself het in die huis van die Here, want ons is die huis van die Here. Wanneer ons in die body van die gesin vrede het. So basies kan ons wat koning Salomo vir ons sê, kan ons met baie woord, met nie net 'n knippie sout vat nie, ons kan dit vat. As hy sê, hy sal eerder
chips eet, vegetables eet, en 'n vatte kaaf met liefde daarby. Ekskuus, ek gaan net 'n bietjie deur my notas, ek wil hê, ek het gister so lekker in hierdie stukkie spandeer, daar was so baie notas wat ek gevat het. Many families have meals with strife and tension. Later it becomes a habit of strife, becomes family tradition. Ons sit in 'n tydperk waar ons moet seker maak dat die bekleierery nie 'n family tradition raak met bekleierery nie. Ons sit in 'n tydperk waar mense hulle werk verloor het. Mense wat hulle huise besig om te verloor, voertuie besig om te verloor. Finansies is bitterlik knap, want hulle kon nie werk in die tydperk nie. Ek praat van mense met besighede en ek kan regtig daarmee identifiseer, want vir 2 maande kon my man glad nie werk nie. Vir 2 maande moes ons vertrou op die Here, en was dit ook vir my die beste tyd gewees, want ons het liefde in ons huis gehad. Ons het wel nie baie gehad nie, maar ons het liefde in die huis gehad. En daarby moet ons seker maak dat die bekleierery oor geld en wat ons verloor, en they are just material things. Ek dink baie mense besef nie wat 'n bekleierery kan doen nie. In vandag se tyd het hier 'n lelike ding opgedok, en ons kry kinders wat daar sodra daar, en ek weet waarvan ek praat, want ons het met 'n paar jong mense gedeel terwyl ons in ons youth ministry was. Jong mensies wat hulle self sny oor die tension wat in die huis is, omdat hulle nie voel hulle is waardevol nie. Daar gefighterheid van hulle is dit die enigste uitlaatpunt, en dit is 'n leuen van Satan. Jong mensies, luister vir my mooi. Dis Satan wat in jou ore kom njaf oor hierdie nonsens om jouself te sny. Weet jy, dit is nie 'n release vir jou nie. You will find the release of peace only when you find Jesus. Daai wat jy sny, mensies asseblief, moenie toelaat dat Satan 'n houvas kry met dit nie. Mamas, papas, moenie so betrokke raak in bekleierery oor wêreldse goed, dat julle nie kan oplet, dat julle kinders hulle self sny, of oorgaan in drugs met hierdie tipe goed nie. Wees betrokke in julle kinders se lewens. Ek praat baie erg hieroor, want ek het gesien waar ouers vir 2 weke nie geweet het wat aangaan terwyl ons met hierdie kinders besig was nie. Ek het gesien van kinders wat al 'n jaar besig was om hulle self te sny, so dik dat ek basies my duim in daai wonde kon indruk. Dit het my hart gebreek dat ek kon sien dat kinders so ver al gaan om daai tension, daai pyn te probeer vereenselwig om hulle self te sny, en daai leuen van Satan te glo om te sê, dit is 'n release of pyn. Dis 'n leuen van Satan. Jy skaaf jou vir die res van jou lewe. Daai merke sit. And it will always be a reminder. En dit is 'n deur wat Satan weer in jou lewe gaan gebruik, want hy gaan weer daai addiction opbring as jy nie met dit deel nie. Ons kry kinders wat ander kinders boelie, hulle gaan uit in rage, en fisies daai bekleierery wat in die huis is, omdat daar soveel tension in die huis is, gaan hulle uit en dan gaan rand ander kinders fisies aan, want hulle dink dit is hulle reg, want dit is hoe mamma en papa beklei in die huis. Omdat daar nie liefde gewys word nie, en daai gees inkom, daai demoniese gees inkom, en besig is om 'n gesin te skeer. Bullies, kinders, jong mense, as jy daai tipe het, gaan praat met jou jeugleier, gaan praat met onderwyser, gaan praat met jou pastoor. Ek vra vir julle bitter mooi. Maar moenie dat daai rage oorvat nie. Ek gaan vir julle net verduidelik wat dit presies is.
My hart raak bitterseer as ek oor hierdie goed praat, want ons deel met hierdie goed elke dag. Ons deel met kinders wat in fantastiese huise is, maar so opgebreek is, en hulle ouers is so blind, want hulle is 90% van die tyd either besig op 'n foon, 'n TV, of besig met bekleierery, dat hulle nie oplet wat met hulle kinders aangaan nie. Ouers, ek vra julle mooi, begin betrokke raak by julle kinders. Vat jou kind se foon, kyk waarna kyk hy. Wees betrokke, praat met jou kind. Daar is niks beter as om met jou kind te praat nie. Maak 'n kamer deur toe en sê, luister, ons sit hier tot en met jy my sê wat hier besig is om fout te gaan. Ek doen dit baie met my kinders. As ek sien iets is nie lekker nie, dan roep ek hulle kamer toe en ek sit met hulle en ek sal daar sit tot en met hulle vir my begin verduidelik wat is fout. En dan hanteer ons daai probleem en ons bid oor daai probleem. But I do not leave it. Want dit gaan oor en dit eskaleer. Dit raak nie minder nie. 'n Probleem los homself nie op nie. Jy moet 'n oplossing kry vir 'n probleem. Dan kry ons 'n ander ene. Jong mensies wat hulle self stil hou. En jy kom die middag by die huis en jou kind het homself gehang, gesny of pille gedrink. Dit is wanneer strife family tradition raak. Ons moet so cautious wees in hierdie tydperk, want dit is 'n toets nie net vir ons jong mense nie, maar vir onsself ook as ouers, om seker te maak hierdie goed kruip nie in ons huise in nie. Satan soek 'n oop deur. Do not give him an open door. Do not give him an open door. Bitter, envy and strife are from hell. Dis sonde, mense. Bekleierery is wanneer jy hierdie tipe goed toelaat. James 3 verse 14-16. Ek gee vir julle skrif vandag hieruit. Ek wil nie hê julle moet net dink ek praat nie. I'm giving you scripture. Gaan kyk dit na. Moenie net vat wat ek vir jou sê nie. Vers 14-16 sê, but if you have envy and self-seeking in your heart, do not boast and lie against the truth. This wisdom does not descend from above, but is earthly, sensual, demonic. For where envy and self-seeking exist, confusion and evil thing are there. Dis sonde. Maar vir 'n huis waar daar liefde is, gaan julle vers 17-18 verder lees. Hy sê, but the wisdom that is from above is first pure, then peaceable, gentle, willing to yield, full of mercy and good fruits. Wat gaan mooi? Good fruits. Die van julle wat bietjie gaan inskakel, Vrydag by ons jeugdiens, ons gaan bietjie praat oor die Heilige Gees en later hang af hoe ver ons kom. Dis 'n studie van Pastor Jacques van Woord en Waarheid. Ek het net ek en my man het die gevoel op ons harte dat ons moet julle begin deel oor goed van die Heilige Gees. En een daarvan is, dis 'n vrug. En Pastor Jacques stel dit so mooi. Hy sê dit is soos 'n druiwetros. Die vrug van die Gees is een vrug. Maar hy het baie identiteit, hy het baie korreltjies. En hierso praat hulle the fruits of it. Without partially and without hypocrisy. Now the fruit of righteousness, dis een van die identiteite, is sown in peace by those who make peace. Manne, vroue, ek weet, die tyd is moeilik in hierdie tydperk. Daar is soveel dinge wat gebeur. It takes two to have a fight. Gaan vat jou vrou, gaan vat jou man, gaan bid. Laat die Here vir julle 'n pad oopmaak. Hy gaan. He's not a God of lies. He loves you. En gaan sit en gaan praat met jou vrou. Om wêreldse goed te verloor is niks nie, maar om 'n kind te verloor, om 'n man te verloor, of 'n vrou te verloor. Jou vrou kan hier uitry, sy kan in 'n ongeluk wees. Jou man kan uitry werk toe en hy kan in 'n ongeluk wees. Jy kan vanmiddag kom en jou kind het besluit, dis te veel.
Wat was jou laaste woorde aan hulle? Rather have little and love than a lot and strife. Mag hierdie boodskap diep in julle harte insny. Weet dat Jesus lief is vir julle. Moet nooit ophou dink dat daar nie liefde is nie. Because he does love you. Do not believe Satan's lies. Mag julle 'n geseënde oggend verder hê en 'n geseënde dag.